Geliefdes, ons tema moet vernietig vrees. Josua 1 vers 9. Ek self gee jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek die Here jou God is by jou oral waar jy mag gaan. Hier het ons 'n direkte bemoediging aan Josua wat na Moses se dood die volk na die beloofde land van melk en honing moet lei. Ons sien hoe Josua die volk toespreek. Hy herinner hulle aan hulle afkoms, hulle verlede en die uitdagings wat die toekoms hulle bied. God gee 'n direkte opdrag aan hulle. 'n Bevel wat die volk moet weet en doen. Dit is ook God se opdrag vandag aan jou. 1. Wees vol moed. Moed is nie die afwesigheid van vrees nie. Dit is om vorentoe te gaan ten spyte van jou vrees. 2. Moenie bang wees nie. God erken dat jou vrees 'n werklikheid is. Maar hy roep jou om nie deur jou vrees en jou bang wees beheer te word en gevange gehou te word nie. 3. Die Here is by jou. Oorwinning kom nie deur jou eie moed en krag nie, maar deur God se unieke teenwoordigheid in jou lewe. 4. Oral waar jy mag gaan. Daar is geen plek, situasie, siekte, probleem waarvan God nie weet nie. Oral omarm en omsingel hy jou in elke lewensseisoen. Om bevry te word en te wees van vrees beteken om jou omstandighede direk in die oë te kyk en nie daaronder te knak nie. Moet nooit die krag en die invloed van probleme en swaar omstandighede op jou gemoed onderskat nie, want moedeloosheid en vrees maak jou lam en tam. As kinders van die Here moet jy vasberade en sterk wees. Ons mag nie skrik vir die dinge, vir die reuse in ons lewe wanneer ons hart bokspring nie. Ook nie as die antwoorde op ons lewensvrae jou ontwyk nie. Ons weet God is ons metgesel. Skep weer moed, want moed en geloof vernietig vrees. Amen. Here, help ons om moed te skep, om nie bang te wees nie, om te weet U is oral waar ons gaan. U is by ons. U ken elke luisteraar se binneboek. Wil U hulle aanraak en laat moed skep. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag die Here jou ryklik seën. Amen.